Goeiedag, liewe vriende. Hartlike welkom weer by ons gemeente se aanlyn oordeenking. Ek hoop dit gaan goed met jou en ek hoop dat jy 'n goeie en 'n geseënde week agter die rug het. My gebedsomme weer eens van jou vandag is, mag jy ervaar hoe dat die Here jou aanraak deur vandag se boodskap, deur hierdie oordeenking. Mag dit jou geloof versterk, jou verhouding met hom verdiep. En mag dit vir jou as nodige geloofstoerusting dien in hierdie vreemde tye waarin ons leef. Genade en vrede vir jou van God ons Vader, Jesus Christus die Seun en hierdie werking van die Heilige Gees. Amen. Verlede Sondag het ons gekyk na die betekenis spesifiek van Jesus se doop. En ons het vir mekaar gesê dat Jesus se doop spesifiek Jesus se doop en wat Jesus deur moes maak in sy doop is iets anderste as ons doop. Ons as verganklike, gebroke mense, mense wat sonde pleeg. Jesus was die enigste een wat sonder sonde was, maar tog is hy gedoop. En hy is deur Johannes die Doper gedoop en verlede Sondag het ons vir mekaar vertel maar hoekom moes dit juis gebeur het. In Matteus hoofstuk 28 gee Jesus dan 'n opdrag vir sy disippels en hy sê: "Gaan dan na al die nasies toe, gaan maak hulle disippels en doop hulle." En ons is welkom om daai belangrike sendingsopdrag te gaan lees. En dan nou vandag, klomp jare later, soos wat die hele gedagte van die doop ontwikkel en verander het, sê ons vir mekaar maar dat daardie opdrag wat Jesus gegee het, gaan doop. Gaan dan na al die nasies, maak hulle disippels en gaan doop hulle. Dat daardie betekenis van daardie doop, kom ons noem dit die Christelike doop. Dat dit het betekenis dan nou spesifiek vir ons. Jesus Christus se doop het iets heeltemal anders te beteken, iets baie baie belangrik vir ons. Maar dat die Christelike doop het 'n ander betekenis vandag vir ons. En dit is dan nou uiteindelik waarna ons vandag kyk, is uiteindelik na die betekenis van my en van jou se doop, naamlik die Christelike doop. Goed. Ek wil graag met jou 'n teksgedeelte deel en dit kom daar uit die tweede brief wat Paulus skryf aan die gemeente in Korinteërs, in die stad van Korinte, naamlik 2 Korinteërs hoofstuk 5 en ek wil jou uitnooi om saam met my te lees daarso vanaf vers 17 tot en met vers 21. En jy is weer eens welkom om hierdie video sommer net daar te stop, die pause knoppie te druk en die teksgedeelte te lees. Jy sal sien dit handel oor hierdie klassieke gedeelte van die betekenis van die kruis, die krag van die kruis en dit wat God deur Jesus Christus aan die kruis gedoen het, die mens tot 'n nuwe mensheid geroep het, tot 'n nuwe mens geroep het, tot 'n nuwe eenheid met hom en met God, die versoening wat God gebring het deur die kruis. So dit is waaroor hierdie teksgedeelte gaan. So lees dit en dan as jy klaar gelees is, is jy welkom om saam met my verder te reis deur vanoggend se boodskap. Voordat ons die teks verder gaan bespreek, is daar net 'n paar belangrike punte wat ek vir jou wil noem rondom die betekenis van die doop, die Christelike doop. Ons het vir mekaar gesê dat in die doop gaan dit absoluut oor God wat aan die werk is en glad nie oor ons nie. Ja, ons neem deel daaraan, ouers wat hulle babatjies laat doop, hulle antwoord op vrae nadat hulle gehoor het wat die doopformulier sê en die predikant bedien die doop. En volwassenes is dit ook dieselfde. Hulle hoor ook die doopformulier, hulle antwoord ook op vrae. Die predikant bedien die doop aan die volwassene. Maar wat beteken die Christelike doop? Die eerste een is die feit dat dit God is wat in die doop handel en hy kan dit ook aan kinders doen. Tweede een is die feit dat die doopeling passief is in die doop.
En dit past dan uiteindelijk bij die kinderdoop. Die derde een is die feit dat die dooponderrig eerst na die doop gekom het. Wat, en maar hierdie gaan nu oor die, ah. Voordat ons verder reis, deur, voordat ons dan nou verder reis met die tekstgedeelte uit 2 Korintiërs hoofstuk 5 uit, moet ons mekaar eers sê, maar die christelike doop, wat beteken dit? En daar is 'n paar belangrike punte wat ek onder jou aandag wil bring. Vanuit die Nuwe Testament uit, hou die doop in verband met die volgende. Die eerste ene is, Godse gezag oor ons lewe. Onthou in die doop as sakrament gaan het absoluut oor God wat aan die werk is en nie oor ons nie. Ja, die ouers hoor wat in die doopformulier staan en hulle antwoord ja op 'n klomp vrae wat die predikant vra en het is die predikant wat die doop bedien wanneer ouers graag hulle babietjie of hulle kind wil laat doop. En ja, wanneer 'n volwassene gedoop word, hoor die volwassene die betekenis van die doop, die formulier, antwoord die volwassene dan ook op 'n paar vrae en bedien die volwassene dan ook die doop aan die gedoopte of aan die doopkandidaat, maar op die einde van die dag is dit God wat aan die werk is. Ons is bewus van God se liefde en genade wat deur die doop na vore kom, en het gaan ook in hierdie tekstgedeelte baie duidelik ook na vore kom. Die volgende punt is ook, dit gaan oor in die doop oor ons vereniging, ons vereenselwiging met Jesus Christus. Ons deelname aan die heil. Het gaan oor ons opname in die gemeenskap van Godse kinders, ons inlywing in die gemeenskap van Godse kinders. Het gaan oor die vergifnis van ons sondes. Het gaan oor die Heilige Gees wat teenwoordig is en werkend is in ons lewe. Goed, terug by die teks. Dit is net om vinnig vir jou weer te herinner, maar wat beteken die doop, die betekenis van die Christelike doop? In hierdie teksgedeelte kom ons dan nou hierdie klassieke kruisgedeelte te. En Paulus is besig om hier te praat en hy skryf dan oor die betekenis van die kruis. Ek lees vir ons daar vers 19, dat God deur Christus die wêreld met homself versoen het en die mens hulle oortredings nie toereken nie. Hier word die vernuwing van die mens en die betekenis van die kruis direk aan God toegeskryf. So goed, in hierdie teksgedeelte gaan het oor God wat aan die werk is en God wat homself deur Jesus Christus, deur die kruis, deur Jesus se offer, die wêreld met homself versoen. Nie die wêreld wat 'n keuse neem om en iets reg kry om hulle self met God te versoen nie. Dit gaan alles hier oor wat God doen. Maar die vraag wat 'n mens dan nou kan vra uit hierdie teksgedeelte uit is dan is dit vir almal bedoel? Is dit vir almal bedoel hierdie vryspraak, maar ook hierdie versoening met God, hierdie versoening met die Almagtige, die een wat self liefde is. Die antwoord daarop is ja. God het homself versoen met die hele wêreld. Dit is tog sy bedoeling dat almal hom sal ken en almal sal leer om tot geloof in hom te kom en sy kinders te wees. Maar ons moenie ophou lees daar nie. Want in vers 20 gaan Paulus voort met hierdie brief van die gemeente Korinthe daar en hy sê daar die volgende. Hy sê, ons smeek julle namens Christus, aanvaar die versoening met God wat hy bewerk het. Aanvaar dit. So ja, dit is vir almal bedoel, maar as mense dit nie gaan aanvaar nie, as mense dit nie deel maak van hulle eie lewens nie, dan mis hulle dit. Dan mis hulle hierdie wonderlike bus wat die Here in liefde en genade hier kom parkeer het en sê, hey, kom, klim op en kom word my kind. So dit was sy bedoeling om dit vir almal te doen.
maar ons moet die keuse neem en ons moet dit aanvaar. Hoor gou hier die mooie gedeelte. Om die verzoening te aanvaar is nie ons bydra by wat God gedoen het nie. Dis ons erkenning dat hy alles klaar gedoen het en ons daarvan hy kan leef. Ons het geen aandeel in Godse verzoening met ons nie. Dis alles net oor God en Godse liefde en Godse genade. Al wat ons kan doen, is om dit te kan erken. Dankie daarvoor te kan sê en daarvanuit te kan leef. Maar as ons dit nie aanvaar nie, geld dit ongelukkig nie vir ons nie. En dit is waaroor die doop gaan. Die doop gaan daaroor om dit in 'n sakrament om te sê, Here, hier's die een wat aan die werk is. Het gaan nie oor my nie. Het gaan nie oor ek as ouer nie. Het gaan nie oor my kind eers nie. Het gaan nie oor ek as volwassene wat gedoop wil word nie. Maar het gaan oor u. Maar dankie dat u vir my hierdie handeling kom gee het, waardeur ek dit kan aanvaar. So jy wat gedoop is, gedoopte, of jy wil graag gedoop wil word, deur die doop kom sê ons vir Jesus Christus, vir God, ons aanvaar dit. Here, hierdie pakkie wat u vir my kom gee, ek kom maak dit my eie. Ek wil graag die keuse neem om vir u te leef en 'n pad saam met u te stap. Ouers kom sê dit wanneer hulle hulle kinders doop, kom sê hulle, Here, ja, selfs voordat hierdie babietjie van my nog enigszins 'n woord kan uiter, deur die doop kom sê ons dat deur u liefde en u genade kom lyf u hierdie kind in die verbond in die gemeenskap van gelowiges in. En kom sê ons as ouers, maar ons neem 'n keuse. Ons beloof om hierdie kind so groot te maak dat het eendag vir hom of haar nie 'n moeilike keuse hoef te wees nie. Wanneer hy of sy uiteindelik 'n keuse gaan maak om te sê, ek is bereid om as kind van die Here te leef. En of dit met belydenis aflegging gebeur, belydenis van geloof, of waar ook al in die kind se lewe dit mag wees, dat het vir daardie kind nie 'n moeilike keuse hoef te wees nie, om dit te kan aanvaar wat die Here vir ons gedoen het, dat ons een met hom is, dat ons versoen is, dat ons deel kan hê in sy vrede en in sy heil. So jy as gedoopte, mag jy vanoggend sommer opnuut weer die ryke betekenis van die doop ontdek, dit herbesef en dit herwaardeer. En deurdat jy gedoop is, of dit nou was toe jy klein was, en of dit is, of jy nou groot was, maak nie saak nie. Besef jy die krag en die betekenis daarvan. En sê vir die Here genoeg dankie daarvoor. En leef jy daarvan dan uit. Gee dit vir jou die nodige krag. Die mooi story vertel, hoe dat Luther eendag, hy was absoluut in 'n gat, depressief, rigtingloos, moedeloos. En hy daar so op sy lesenaar, het hy gaan sit met sy kop so op die lesenaar. Hy weet, hy het nie meer geweet wat kant toe nie. En die enigste ding wat vir hom kon betekenis gee, is sy doop. En dit het vir hom die nodige krag en perspektief weer gegee, en hy het vir Jesus, of vir die Here gesê, Here, dankie dat ek gedoop is. Die besef dat ek gedoop is. En die roeping daarvan dat ek van daaruit moet leef. So in hierdie moeilike tye waarin ons leef, waarin ons so daagliks moet aanpas en ons weet nie wat môre vir ons inhou nie, mag die betekenis van jou doop, die Christelike doop as sakrament waarin God aan die werk is, mag dit vir jou hierdie veilige
stabiele platform gee in hierdie onstabiele lewe waarin ons is. En mag dit vir jou daarvandaan die nodige krag en moed gee. Nog steeds as kind van hierdie van die Here in hierdie lewe te leef en jou roeping uit te leef. Mag dit so vir jou wees. Mag die Here vir jou die nodige krag en wysheid daarvoor gee. Amen. Het was weer vir my groot voorreg om saam met jou te mag kuier. Baie dankie. Mag jy 'n wonderlike dag beleef en weer eens mag dit vir jou 'n wonderlike en 'n geseënde en 'n geesvervulde week wees. Mooi loop. Totsiens.